Van julle seun of dogter. Julle weet as julle stoute kind het, die swart skaap het, die is 'n boodskap van hulle. Mammies en daddies, as hulle nie die vir julle wil sê nie, dan gaan ek dit nou vir julle wil sê. En jongs van, moenie laat hierdie brief is wat julle vir julle moeder moes skryf, want ek moet die brief vir my ma geskryf het. En dis 'n lekker brief vir mammy en daddy. As baie van ons wat dit gemaak het, daar's baie van ons wat die sukses behaal het. Daar's baie van ons wat eens 'n talent het wat ons kan terugopval het. Daar's baie van ons wat nooit ons ouers sal kan proud maak van ons. Met al die liefde wat ons het vir hulle, sal ons hulle nooit daai groot huis kan koop nie. Daai huis langs die see, daai huis by die rivier, daai huis wat hulle deserve. Jongs van, luister mooi. Daar's baie van ons wat nooit agter sy ouers sal kan kyk nie. Maar daar's baie van ons, hoe groot ons is, wat nog altyd agter moet kyk word. So mommy en daddy en jy en juffrou, ek apologize, ek vra sorry as ek een van hierdie kinders is. Ek wil net laat met julle droom, dit was op 'n tyd my droom ook. Ek sal gelyk sit om my kind in 'n private skool te sit, my vrou miskien alles te kan gee wat sy wil hê. Mommy en daddy, meneer en juffrou, ek weet julle het getry, julle het getry my groot te maak in 'n direction van julle verlange. Julle het getry met 'n guide, met guidance wat op die einde van die dag 'n benefit sal gemis het vir my. Maar jongs van, luister hier, as ek maar net kan geluister het. Mommy en daddy, meneer en juffrou, tyd kan ek miskien dit nie gesien het nie. Maar nou dat ek 'n bietjie knowledge het, nou sien ek alles. Ek sien nou, as ek maar net kan geluister het, sal ek 'n kind gewees het wie julle proud van was. Regtig waar God se waarheid. Ek sien nou, as ek maar net kan geluister het, sal ek 'n kind gewees het wie julle nie hoef om van skaam te wees nie. Hoeveel van ons se ma's is skaam van ons, ons was hulle veel van hulle gesigte af. As ek maar net kan geluister het, dan het ek nou